Baie welkom by die getuienis. Ons is so bevoorreg om Okkie hier saam met ons te hê vanoggend. Ons is weer in Kempton Park, maar Okkie kom al die pad van Durban af. Nou, as ek julle beskryf wie die man is, gaan julle my natuurlik nie glo nie, want die persoon wat hier sit, is nie die persoon van jare terug nie. Halleluja. Yes, nou Okkie, jy het 'n baie interessante getuienis, ek so kan sê, 'n unieke getuienis. Vertel ons net gou, wie was jy voor 2016? Baie dankie vir die voorreg om met julle te praat. My naam is Okkie. Was nie altyd hierdie kind van God nie, seun van God met krag nie. Ek het weghardloop by my huis toe ek 13 jaar oud was. Ek het gang gejoin op die ouderdom van 14 en om groter te word in die gang het ek moord gepleeg op die ouderdom van 15 en 'n half. Sure. En ek het myself so opgewerk in die onderwêreld. Ek was 12 jaar in die tronk. Ek was toegesluit vir moord, vir ontvoering, vir mensenhandel, mensenbedryf. Daar is seker nie klagte onder ons wet wat ek nie verbreek het nie. Sure. En op die hoogte van my loopbaan as 'n krimineel was ek 12 jaar in totaal in en uit die tronk uit. Van Pollsmoor regdeur tot Westville en Nigerina, Diepsloot tronk. Ja. En ek het 400 soldate gehad wat onder my was en elke soldaat het 50 tot 80 ouens onder hulle gehad. Ek was 'n senior enforcer vir 'n baie groot gevaarlike gang in Suid-Afrika. Ja. So totale ewel. Ek was 'n moslim. En nie in Jesus geglo nie, wil niks van Jesus geweet het nie. Ja. Ek het verskriklike grappies vertel oor Jesus. Ek het Bybelversies gelees net op Christene by parties te pik. Sure. Jy weet, ek dink ek het op 'n stadium met 'n advertensie in die koerant geplaas in Durban dat as Christene jou geld geskuld het, laat my weet, ek sal dit vir jou verniet insamel sonder 'n voetjie. Dis hoe ek Christene haat het. Ja. Want ek het nooit Christene ontmoet met krag nie. Dit is altyd hierdie fake Christene, hierdie halleluja, prys die Here man, doen niks vir Jesus nie. Bring jou geld en nou is jy gebless wees. Weet daai eintlik het ons regtig die Here so nodig gehad in my lewe en ek en my vrou wou bekering gekom het en ons het na 'n kerk toe gegaan. Ja. En toe ons by die kerk kom, toe loop 12 mans en vrouens ons uit die kerk uit, want hulle het my herken vir wie ek was. Ja. En toe target ek daai kerke. Ek het my gang uitgestuur om hulle te gaan roof Sondagoggende in hulle karre in te breek en dis hoe ek Christus gehaat het. Ja. Totale, nie ateïs nie, net haat vir Jesus gehad. Ja. Enige iets goeie. So ek was 'n moslim. Ek het 'n gang gehad. Ek was in en uit die tronk. 'n vreesaanjaende, aggressiewe, haatdraande gemors. Ja. Net om te kyk, is ook net ek het nie geweet nie. Dit om te vertel, die soldate waarvan ek praat, dis die gangsters wat hy onder hom gehad het. Hoeveel nou weer? 400 onder my. So ek was jy die hoofbaas van die organisasie en dan het ons generale en dan jy kapteine en dis 'n rang wat jy aanwerk. Okay. En jou werk is elke ander bos, soos in Amerika sê ander bos. Ons is nou net hier, ons generale. Okay. So jou werk is om die baas se wet, tipe soos ons nou is, jy weet, ons werk nou vir God, ons doen sy wil. Yes. Maar dit was nou net die gangsterbaas, ons het sy wil uitgevoer deur die dag. So sekere mense het ontvoerings gedoen en sekere mense het dwelms verkoop en sekere mense nagklubs beheer en so is dit 'n struktuur wat dan ophou. Want dit is georganiseerde misdaad, dis hoekom dit is misdaad wat georganiseer is. Okay. Ja. Nou as jy soos die foto op die skerm opkom, soos kan sien, vandag foto's lyk nogals rof. Weet, ek het nogals toe my seuns die videoklip wys, dis hulle gaan na hierdie oom toe gaan en dit lyk sê ek moet hoor die oom wat ek op die einde sien, is nie dieselfde oom as in die begin van die videoklip nie. Halleluja. Jy weet, is so fantasties ook. Maar toe op April maand 2016 het iets gebeur. Vertel vir ons van daai gebeurtenis. In 2016, 17 April was ek op daardie stadium so ver vernietig in my lewe dat
Ek was 'n volslae alkoholist. Ek was verslaaf aan pornografie, wapens. Jy weet baie keer as ek getuig en jy sê vir mense dat jy verslaaf is, hoor hulle net drugs. Maar ek was verslaaf aan geweld. Ek was verslaaf aan kwaad. Ek was verslaaf aan bloed. Ek was verslaaf aan gesteelde voertuie. Ek was verslaaf aan wapens bymekaar te maak. Ek was verslaaf aan alles wat wêrelds is. En ek was 'n diabetes, my lewer was heeltemal weggedrink. Ek het seker op 'n daaglikse basis sal ek 'n liter alkohol uitdrink en miskien 'n kas liter oor 'n naweek. Sure. Verskriklik lief vir wees vir alkohol. Was lief om drank te word en moeilikheid te maak. Dit is regtig gelyk. Dit was nice om te drink te word. Maar ek met my hart, ek het hartprobleme gehad, lewerprobleme, nierprobleme. En op die aand van 17 April 2016 toe besluit my hart, hy is braaf genoeg om my aan te val. Ja? Toe gaan ek dood. En hulle het my liggaam kom verklaar, die polisie was klaar by die huis gewees, ek was dood vir 90 minute. Sure. En toe word ek wakker. Ja? Die Here het my wakker gemaak. Ek het terwyl ek 'n moslim was, ek het ook in die Hindoe geloof geneem en ek het baie ander gelowe gevolg behalwe Christendom. Okay. En my out-of-body experience was dit dat ek in die kamer was, ek kon my vrou op my liggaam sien huil, ek kon my vriende hoor praat. Ja? Agter my was 'n verskriklike diep afgrond van oorweldig, oordonderende stilte, 'n verskriklike bang stilte. Alright. En ek het gevoel ek kan terugstap in dit, maar ek wou nie. Maar ek wil ook nie hier wees nie. So in my gees, in my wat ek nou daar gestaan het en nie wakker word nie, die bloed het al klaar my liggaam begin opbou onder en liggaam begin styf word en ek het gehoor hoe my vriende lag en sê, hoe gaan hierdie twee maar ouens die liggaam uitdra? Hoe gaan hulle hierdie groot man nou uitdra? Want ek het 220 kg geweeg, jy weet, ek was verslaaf aan kos ook. Okay. En toe gebruik God hy super Afrikaner Steve Hofmeyer Ja. en 'n liedjie kom in my kop op met die naam van The Lord is my shepherd. Ja. En toe ek daardie woorde spreek, toe praat die mooiste stem deur my. Weet jy, dis 'n stem, as jy woorde kon proe, dit is hoe woorde sou proe. As jy woorde kon ruik, dis hoe woorde kan ruik. Dis hoe woorde moet voel. My hele liggaam het gevibreer. Okay. En die stem het gesê, you shall not want death now. Toe word ek wakker. Ja. En ja, almal het 'n bietjie die pad byster geraak en rondgehardloop en almal was bly. Nee, ek het maar weer 'n ou sappie gegooi en 'n sigaret opgesteek en verder gehou aanhou party. Ja, die ervaring. Maar die Here my wakker gemaak het, ek het nie 'n Bybel gehad nie, ek het nie die sondagsgebed gesê nie, ek het nie gesê Jesus kom bly in my hart nie, ek het nie vir daardie goeders gevra nie, ek het nie eens 'n Bybel gehad in my huis nie, ek het 'n Koran gehad. Okay. Ja, so toe maak God my wakker. En jy was nie breindood of enige skade was nie? geen skade nie, hulle het my hart getoets, ek het 'n nuwe hart ontvang, die Here het my gesond gemaak, ek het 'n nuwe lewer, ek het nuwe niere, my suiker is 5,5, my bloeddruk is normaal, my arthritis is weg, my rug is normaal, hy was op 18 plekke gekraak en gebreek van oor die jare se bekleierery en nee, ek het 'n total all-over gehad, die Here het my heeltemal skoon gemaak. Op een slag. Dit was oor die hart gesond gemaak is en toe het ek boodskap gekry om by 'n evangelist te gaan kuier en hy het met my hy lees uit hierdie boekie en hy bly sê, man, ek is so lief vir hierdie boekie, jy moet vir jou hierdie boekie kry en ek dink, ag, jy weet nie waarvan jy praat nie, man, bid net vir my, ek is besig om een van die grootste bordele in Durban te bou. Ek het werk om te doen. Ek wil net gesond word want ja, die hart moet werk. Ek wil net terug gaan werk toe. En die man het so 5 minute uit 'n boekie gelees en ek is by sy huis weg en ek het gaan slaap vir die eerste keer in jare sonder slaap hulle en my vrou was verbaas en sy het al familie gebel en gesê, weet jy, dis nou al 3 dae, was nog nie een keer kwaad nie. Want ek is net heeltyd kwaad gewees. En my ouers het my, ek kon nie hoor, my stem het verander, my kleur en my oë het verander en toe gaan ek dokter toe. Dan gaan kyk wat gaan aan hierso. Okay. Toe ek daar klaar is en al die toetse is net goed, jy weet, dis net dieselfde dokter wat my gehelp het met my hart en my suikermedisyne en al daai goeders en ek is net genees.
Toe dog ek, weet jy, is 'n paar verse uit so 'n boekie so baie kan doen. Ek het planne vir daai hele boek gehad. Ja. En ek bel 'n pastoor wat ek ken, wat 'n deel van my gang was, en ek vra toe vir hulle, hoorie, ek het na hierdie klein mannetjie se huis toe gegaan, hy het op my geskreun, het my gebid, maar hy het hierdie boek gelees met die naam van Romans. Ek soek daai boek. Hy lag toe vir my, sê, dis die Bybel. Ek spring in die kar en ek ry daarna in die mall toe en ek gaan by Koemboeke. Ja. En ek kyk die pryse van Bybels daar, toe besluit ek gaan nie daai geld betaal vir 'n Bybel nie. Okay. Ek gaan toe na die Vooimark toe. En ek koop vir my 'n King James Bybel geskryf deur Shakespeare vir R5. Okay. En ek lees hom deur in 3 dae. Jo, in 3 dae. Ja, die Nuwe Testament, nie die hele Bybel nie. Die Nuwe Testament in 3 dae deurgelees. Wow. Niks verstaan nie, weet nie wat gaan aan nie. As die wind waai heilig, as die foon lei heilig, as mense met my praat heilig, ek kan nie kwaad word nie. Ek moet gaan geld invorder, mense wat my geld skuld. Ek klim in die kar, ek ry soontoe, ek probeer myself kwaad werk en kom ek aan en bid ek vir hulle. En naast ons nou vriende en my vrou kyk vir my, sy sê, ek weet nie wat met jou aangaan nie, maar jy's net as 'n ander mens wat hier sit. Jy's nie abnormaal. Ja, so toe, dit is dis hoe ek gered is. Van 'n hartaanval en die Here het my lewende gemaak en toe ek onmiddellik begin al hierdie groot manne van geloof, want ek weet nie wat my aangaan nie. Daar's nie asof 'n dominee daar was wat my kan help en sê, dis nou wat aangaan, okkie, dis die Here nie. Ek is uit die diepte hier, ek is op my eie. Okay. En ek weet daar's Benny Hinn. So Google gou Benny Hinn en ek gaan sit soos 'n kind in die biblioteek. Ja? By die religious section en ek al goede uit. Smith Wigglesworth, Catherine Kuhlman, D.L. Moody, Arthur Chapman. En dan begin hierdie ouens so goed te lees en ek dink, "Sjoe, ek moet hierdie goed, maar nou verslind ek dit." En ek kom toe op 'n stadium met ek besluit en nou weet ek genoeg wat my aangaan, maar nou moet ek dominee kry. Hier, ons moet nou verder gaan. Okay. En dus toe ek nou die Here begin vra om my te lei na die regte mense toe. Ja. En van dag 1 af is ek nog so beskerm deur die Heilige Gees dat hy net mense op my pad sit wat vir my sê wat God kan doen. Ek het nog nie een keer in 'n kerk gekom by 'n plek waar God niks kan doen nie, of net, jy weet, daai kerke is daar buite, en jy hoor die mense praat en sê, maar God kan nie dit doen nie, en God kan nie dit doen nie, ek is net so beskermd. So, ek loop in die supernatural, ek beweeg in die supernatural, my God is nie insecure nie, hy is almagtig, so, ek voel altyd baie keer, ek dien awesome God. Amen to that. Amen to that. Ja, okay. Nou, okay, vertel vir ons nou, so jy het jou hart vir die Here gegee, maar toe gebeur dan met 'n gang wat verby jou ry, en begin jy te skiet. Vertel vir ons van daai gebeurtenis. 2 weke voor dit het ons 'n informasie gekry, dat my eie gang teen my draai. Okay. En enige iemand wat 'n gangster daar buite sal weet, jy kom nie uit hierdie ding sommer lewendig nie. Ek was te ver en te diep en te hoog op en te veel inligting en hulle het nie mooi hierdie ding verstaan van Jesus nie. Ek dink hulle kyk te veel flieks. Jy weet, jy verklaar jou sondes teenoor 'n mens en dan nou het jy daai inligting wat hier bo in jou kop is vir iemand anders ter gesê en mag miskien daai mense dit gebruik. En hulle het ook gedink, die Christene miskien wat hulle ontmoet het, dat hulle dalk ook gedink, omdat ek nou tot bekering kon, gaan ek vir die hof dinge sê en vir die polisie dinge sê. So, dit was 'n instruction gewees. Okay. En die oggend van 7 September. Ja. Okay. I'm just being obedient. Die oggend van 5 September het ek gegaan om vir my, ek het 'n kinderhuis in Umlazi begin, vir kinders wat deur geweld aangeraak is. Okay. En ek was in die stad gewees om kos en goedes te organise. En 'n kar het om die draai gekom, en hulle het op my geskreeu, ek het omgekyk, en hulle het begin skiet. Dis maandagoggend die 5de. Ja? En woorde het uit my mond uitgekom, no weapon formed against me shall prosper. Ek nie so weet, daar is so Bybelverse nie, want ek is 'n genuwe kind van die Here. Ja. En hulle het geskiet en nie een keer het hulle kans afgegaan nie. Wow. En hulle is toe daar weg, en ek is huis toe en ons het gaan jubel, en
vir my vrou gesê, weet jy hoe awesome is hierdie God wat ons dien? Ek het hierdie woorde gesê en ek het my pastoor gebel en hy kom toe na my huis toe en hy verduidelik my dit en dit was so awesome. Dan, joh, dit kan dit so wees. En woensdagoggend 2 dae later, Die 7de. toe ek die kos gaan haal wat ek bestel het en die goedjies wat ek vir die kinderhuis bestel het, toe kom hulle weer verby. En toe ek op daardie stadium met ek op my motorfiets gespring en ek het probeer wegjaag van hulle af. Okay. En toe ek by die Leopold Street rank kom in die onderkant van die dorp, het ek die motorfiets tussen die taksies gaan parkeer, want ek geweet, meeste, ek het nie meer wapens aan my gehad, ek het nie eens 'n mes aan my, ek het niks om myself te verdedig nie, en ek is nog nie so sterk in my Christenskap, dat ek weer die Here wou vra, ek was net vrees aan die hand gewees, Okay. En toe skiet hulle my soos 'n hond, my 43 skote afgeskiet, en 15 het my getref, 5 in my bors, 4 in my maag, 2 in my regterbeen, 3 deur my regterarm en 1 in my keel. My arm was weggeskiet, uit so afgehang. En die aand voor dit het ek 'n stukkie gelees van Catherine Kuhlman, waar sy gesê het, hoe gouer ons mense kan vergewe, hoe gouer word ons gesond. Ja? En daar is mense wat kan getuig van die moslems wat die winkels gehad het en die taxi-drywers wat getuig het, dat terwyl hulle op my geskiet het, dat ek geskreeu, ek vergewe julle. Terwyl hulle skiet. In daai moment. In die moment het ek gesê, ek vergewe hulle, en ek het geweet, hierdie gaan baie operasies wees, maar ek was onmiddellik in soveel liefde, dat het gevoel of ek heuning inasem. Maar is nie normaal of nie? Verskriklike liefde. Die verskriklikste stilte. Ek het daar gelê, my arm was afgeskiet gewees, ek het my vinger so ver in hierdie gat gedruk in my keel. Ja? En die taxi-drywers en van die straatkinders wat my ken, het my opgetel en in die dokterspreekkamer gevat. Weet, elke taxi-rank het omtrent 'n Dokter kamertjie. Okay. En toe ons by die spreekkamer inkom, toe maak my arm reguit. En hulle het my neergelê en die dokters het begin werk op my. En ek is so verlief op Jesus, ek haal heuning asem, ek is net stil, ek hoor nie hulle vlieg. Ek kon die bloed ruik in my baard. Okay. En my vinger was in my keel en toe sê die dokter, hierdie is nie vir my nie. En hy staan op en ek snel loop weg en 'n ander dokter en 'n verpleegster kom in. Hulle begin op my werk en hy sê vir my, haal jou vinger uit jou keel. En hy vat 'n handvol gas. Ja? En toe het hy bring. Toe staan hy op te sê, I can't find the holes. Wow. En ek dink, ek bloei so baie nou, dat hulle nie meer die eerste gate kan sien nie. Okay. En toe skreeu hy vir die vrou, kyk, die gate gaan toe. Voor hulle oë. En van die tyd dat hulle my geskiet het, totdat ek terug was by my motorfiets, was 40 minute. Toe is elke gat toegegroei. Hulle was nog rou in die buitekant gewees, die gate. Ja? My bors en dit, hemstukken geskiet. Ek het vleis op my hemp gehad. Heeltemal derweek met bloed. En ek is toe huis toe. En na die tyd die mense gesê, ag, dit was 'n paintball gun. Ek het geen blou kolle gehad nie, daar was nie bruising nie, daar was nie niks. Vir 'n tydjie wat dit nou gevat het om die buitekant weer toe te maak, maar binne was hy toe. Ek het in die spreekkamer gesit by die dokter op die stafel en het sê vir hom, daar's 'n verskriklike brand hier in my sy. En hy vat en hy sê, dis 'n patroon, dit is 'n koel. Ja? En hy skreeu vir die ander assistent, kom hier, toe raak hy weg in sy vingers. Ja. Toe besluit hy, nee, dis nou genoeg vir hom. Maar daardie dokter is nou 'n Jesuskind. Ja, hy het sy geloof gelos en sy sekretaresse sy hele praktyk is nou Christen. Hulle kan nie anders sê. Ja, so dit was baie amazing geweest. En jy weet nie, die groot ding is dat mense luister ook nie dat daardie getuies nie. Daar was 43 skote geskiet 11:00 in die oggend in 'n taxi rank in. Ek is dalk die enigste een wat getuig, maar God het almal gered. Wat om my gestaan het is. Natuurlijk. Niemand anders is geskiet nie. So ons het foto's van die scene en Dit kom ook nog op die skerm hier. ons hoof die een wat my geskiet het, een van die 3 mans wat my geskiet het, was soort van 'n peetbal vir my kinders. Het in my huis groot geword, dit was my baie beste vriend tipe van, maar dit is instruksies.
Okay. Een seentjie, jongerige ouetjie, 22 jaar oud, hy is met die arrestasie het hulle hom doodgeskiet. Hy het sy lewe verloor met die polisie. Die ander twee is gevonnis, een het 22 jaar vonnis gekry en een het 'n 15 jaar vonnis. En albei hulle voete gewas, albei vergewe, ek bedien hulle in die tronk, albei behoort in die Here. Hulle families is tot bekering. Ek het sy ouers se voete gewas. Wow. Okay. Ja, Dit kan nie gebeur uit 'n normale mens houding nie. Ek wil amper sê met daai tipe attitude, nee, dit is onmoontlik. Dit is onmoontlik. Ek weet ek skuld niemand niks behalwe die bloed van Jesus. Ag, dit is so fantasties. So ek het 'n verskriklike. Ek dink my ouers en my sussie wat vir my gebid het nooit gedink ek gaan preek nie. Ek wil net gehad het red hom, Here. Jesus kom tog net in sy lewe. Net ten minste red, né? Dis dieselfde familie wat hofbevelle gekry het dat ek nie nou by hulle mag kom nie. Ja. Wat nou bel vir gebed, jy weet. Wow. Ek hier 'n klein storie vertel. Ek en evangelist Tolle Oosthuizen ry Oos-Kaap toe, ons gaan 'n kerkie plant daar in die berge. Dit is daar's hulle nog nooit van Jesus gehoor daar nie. En net aan die kant Mount Vrede. Maar op pad soontoe begin ek lag en Tolle sê vir my, "Waaroor lag jy?" Ek sê, "Man, ek was 35 jaar 'n krimineel." Hy sê, "Ja, ek weet." Ek sê vir hom, "Ja, maar jy was 35 jaar 'n polisie. Jy het my rondgery in die ou dae, nou ry ek jou rond om die gospel. Dit is net Jesus wat die krimineel kan vat om die polisieman rond te ry om die gospel te gaan versprei." Absoluut, nee. Nee, ek is regtig bevoorreg dat die Here my so 'n magtige manier gebruik. Ja. Ek het tot datum seker vir oor die 60,000 mense al hande opgelê. Ja. Ons preek die gospel op hierdie stadium in seker 3 verskillende oorloggetuisterde gebiede. As ek nou moet teruggaan na jou, as ek nou moet kyk na jou hele lewensverhaal. Ja. Hoekom dink jy wou die Here jou spesifiek red? Ek dink my arrogansie het baie met dit te doen gehad. Want that arrogance was turned into confidence. Alright. Ek dink ek moes heeltemal vernietig word. As dit vir jou sin sal maak. Want 1 Korintiërs 7 sê, "I will use the foolish things of this world to shame the wise. The despised things of this world." Yes, absoluut. So, my vraag aan die Here was, hoekom ek? Daar's soveel mense wat meer as ek, mense wat al jare in die ding loop en sien nie wat ek sien nie, en vaar nie wat ek kan vaar nie. En die Here het vir my gesê, jou swakheid is my krag. So ek spreek waar die swakste mense in die land. Het lyk nie so menslik nie, maar ja. So ek dink is omdat ek ook so lank vir die duiwel gewerk het. Ek ken sy maniertjies en ons weet waarom te gaan. So ek is nie gered om in kerke te wees nie, hoor. Ons is gered vir die straat en die broken en die homeless. En Durban noem hulle my Pastor Smelly, want my congregation is maar 'n bietjie vrot, jong. Hulle jare laas verbad en hulle lê op die straat en mense het hulle klaar weggegooi. So dis waar my hart is. As ek kyk, jy praat van 'n hart en alles goeders. So alles kom eintlik uit liefde uit. Ja. So die Here het jou gered uit liefde uit. En nou myselfde liefde wat die Here jou mee gered het, begin jy nou te deel met daai tipe mense. Die Vader se hart. Vader se hart, né? Ja. En weet jy, ons die hele maand praat die Here vir ons met uit liefde uit. Dat hy doen alles uit liefde uit. Hy red ons uit liefde uit. Hy vergewe ons uit liefde uit. Alles kom net uit liefde uit. En hoe meer ons begin praat met mense en ons met ons vorige getuienis wat ons ook opgeneem het, die man is gered uit liefde uit. Is 'n volslae ateïs gewees. En die Here het hom gered uit liefde uit. En weet jy, hier sit Okkie vanoggend. Jy kan hoor wat hy gedoen het. Hy is amper een van die wreedste mans, as ek nie dat kan dink dat hy is nie, maar as jy luister na sy getuienis, hy was een van die wreedste mans gewees, een van die gevaarlikste mans, en dink een van die mans wat jy sal skeef aankyk eers net nie. Absoluut. Maar hier kom die Here, en hy gebruik selfs hom, om sy liefde te deel met die mense daar buite. Wat maak jou anders? Wat maak jou spesiaal? Weet jy, miskien sit jy hier en jy het nie dieselfde ervaring, jy het nie moord gepleeg nie, jy het nie doodgemaak nie, maar weet jy,
as die Here iemand so persoon, 'n volslae gangster kan gebruik, kan die Here jou gebruik, net daar waar jy sit. Wil jy 'n bemoediging of iets deel spesifiek vir 'n persoon wat nou sit en kyk en met dieselfde gevoelens en selfde voel, maar ja, hy's minderwaardig, hy's te vuil, hy's te sleg. Het jy iets wat jy vir so 'n persoon kan sê? Absoluut. Ek dink, ek wil vir jou sê dat, weet jy, as jy voel die Here kan jou nie gebruik nie, is dit absoluut nie die Here se fout nie. Dis iemand wat vir jou gesê het dat jy nie goed genoeg is nie. Jy kan net nie die genade van God aanvaar en experience en glo as jy op mense gaan nie. Die Here is so lief vir ons en hy is so magtig en kragtig en hy wil jou gebruik. Hy kan jou gebruik. Hy gaan jou gebruik. Staan op. Aanvaar hierdie awesome Jesus en hy gaan jou gebruik. Daar is nie 'n sonde groot genoeg vir jou of weet jy wat, jy is regtig nie so kragtig dat die Here jou nie kan gebruik nie. As jy besluit in my lewe, ek was te wreed, ek het dit gedoen en ek het dat verkeerd en ek het teen die Here gepraat en jy dink die Here kan jou nie gebruik nie, jy is so verkeerd. Die Here is daar om jou te gebruik want sy liefde is oneindig. Sy liefde en genade is baie groter as wat ons besef. So ek wil jou vandag sê, kry ons in die hande as jy hierdie getuies persoonlik wil aanvaar en as jy saam met ons wil gaan in die straat en sien hoe die Here lewens aanraak, kry ons in die hande, volg die links en kom in die lig, die lewende lig, want Jesus is rarig. Amen. Wil jy nou vir daai persoon ook 'n gebed op doen nie, soos die Here op jou hart lê? Asseblief. Vader, in die naam van Jesus Christus, ons verlosser, spreek ek lewe in elke hart en siel wat na hierdie boodskap luister. Vader, raak aan hierdie kind. Maak deure vir hulle oop. Vader, dat u genade en liefde deur hierdie kind vloei. Raak aan hulle Heilige Gees. Lig hulle op. Breek hierdie kettinge nou in die naam van Jesus. Vader, breek hulle af. Bou hulle op. Gebruik hierdie kinders vir jou glorie, vir jou koninkryk. Laat die mag en die krag van ons Jesus Christus versprei. Nie soos 'n rivier van lewende water nie, Vader, maar soos 'n tsunami van lewende water. In Jesus se magtige naam. Amen.